Goedemiddag. Welkom bij vanmiddagse tekst. Ons ontmoet die Here deur die oë van sy gees. En ons tekstgedeelte is Lukas hoofstuk 19. Kom ons sit so, dan bid ons net saam. Here, baie dankie dat U die Here is wat met ons een verhouding het. Die Here wat vir ons herinner daarin dat U vir ons so lief het, dat U ons nooit net aan onszelf oorlaat nie. Maar die moeite doen om dier die gees en dier die woord, Here, ons levens te verander, te vernieuwen en te herskep. En ons gebed is ook, Here, dat U vir ons in hierdie dag sal kom aanraak dier die woord en dat U dier die gees, Here, vir ons hierdie gedeelte so sal kom oopbreek, dat ons ook vanmiddag in die ontmoeting van sy gees vir U sal leer ken as 'n God wat red, een God wat soek na hulle wat verlore gaan. En ons bid, Here, dat U vir ons die vermoë sal gee om op dieselfde manier ook na mense rondom ons te kyk. Amen. Ons tekstgedeelte is Lukas 19, hier vanaf vers 1. Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was een man met die naam Zacchaeus, die hooftollenaar, een ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n wilde vyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verby gaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Zacchaeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat het gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Maar sy gees het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbeld terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, ook hierdie man is 'n kind van God. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Gemeente, as ons die Here leer ken vanuit die lewe van Zacchaeus, dan denk ek is dit dat die laaste vers vir ons eintlik 'n ongelooflike opsomming is van dit wat hier gebeur, namelijk dat ons ook in hierdie gedeelte die Here leer ken as 'n God wat opsoek, en een God wat bereid is om ons te verlos en vir ons redding te gee. As ons sê dat die Here God is wat ons opsoek, is daar hierdie ongelooflike troos en hierdie bemoediging, dat die Here ons net nooit alleen los nie, maar dat hy voortdurend deur sy gees in ons lewe betrokke is, en vir ons op verskillende plekke wil ontmoet en vir ons wil kom oortuig, ook van sy liefde vir ons. Ons lees dat Jesus op pad was na Jerusalem en dat hy dan hierdeur Jericho loop. Die man wat hy ontmoet is Zacchaeus. Zacchaeus se naam beteken die reine of die regverdige. En dan is dit baie keer half ironies dat hy wat geld nageleef het, hy wat mense uitgebuit het terwille van homself, sy naam het eintlik die betekenis gedra van regverdige. Iemand wat rein van hart is, iemand wat regverdig wil leef teenoor ander. Maar as hooftollenaar lees ons dat hy eintlik mense uitgebuit het terwille van homself. Nou daar word gesê dat die Romeinse regering het 'n pragtstelsel gehad en mense kon bie om te sê hoeveel hulle sou betaal vir die insameling dan van die verskillende belastings. Dit was dan ook die persoon wie die bie ontvang het, sy reg om dan sy eie tarief vas te maak. En dikwels was hierdie tariewe verskriklik hoog, so dat mense dikwels uitgebuit gevoel het, en gevoel het dat mense dan ook te nagekom word. 'N hooftollenaar het dan nou natuurlik nog mense onder hom gehad, wat onder hom gewerk het, en wat dan ook vir hom voorsien het in hierdie kommissies wat hy ontvang het. Gewoonlik wanneer as die mense na 'n tollenaar gekyk het, dan is dit dat hierdie persoon gesien was as 'n sondaar,
as iemand wat verdruk en onderdruk, iemand wat gewoonlik as onrein beskou word, omdat hy ook met nie-Jode omgegaan het, en daarom as daar gepraat word oor sy gees, dat ons glo dat die mense een redelike vyandigheid gehad het teenoor hom, en om dalk ook kon verwerp het in die proces. Ons lees dat sy gees die begeerte gehad het om vir Jesus te sien. Die rede daarvoor is onseker, miskien het hy gehoor van Jesus, miskien is het dat hy gehoor het dat Jesus met tollenaars omgaan en sonder mense, en teendeel een van sy disciples was juist 'n tollenaar gewees, vir wie hy geroep het as sy disipel om hom na te volg. En miskien was dit hierdie gehoor van die Here wat hierdie honger by hom geskep het, om Jesus te sien en Jesus te kan ontmoet. En dan lees ons hoe hy 'n kort man was, hoe hy in 'n wilde vyeboom moes klim, omdat hy Jesus nie kon sien nie. En weer eens lees ons dat Jesus, toe hy by die vyeboom kom, dat hy gaan stilstaan het. En as hy ook praat van toe hy by die wilde vyeboom kom, dat het 'n bepaalde ontmoetingsgeleentheid was, wat God hier met Zaccheus gehad het. En dat Zaccheus eindelijk in hierdie handeling van God meer ontvang, as waarvoor hy gehoop het. Want ons lees dat wanneer Jesus opkyk na hom, dat hy vir hom sê, hy moet dadelijk afkom, want hy wil vandag by hom aan huis gaan. Nou, as die mens na die woord vandag gaan luister, dan het dit 'n sekere betekenis van die verkondiging van verlossing of heil. Die misdadiger in die kruis wat by die Here hoor, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Die vandag is dan 'n plek van redding, 'n plek van verlossing, en daarom dat Jesus dan ook hierdie vandag na sy gees toe aanspreek om te sê, maar ek bring vir jou hoop, ek bring vir jou redding. Die feit dat hy vir hom sê, ek moet by jou uitkom, is omdat Christus God se roeping vir hom verstaan, dat hy gekom het as redder vir die wêreld, dat hy gekom het om mense te genees en te verlos van hulle sonde. Die feit dat hy onmiddellik moes afkom, het op die dringendheid gewys, dat dit vir die Here belangrik was om nou by hom te kan tuis gaan. Wanneer Zaccheus hierdie aanbod aanvaar, dan lees ons in die Grieks die woord wat hier gebruik word van kairon, wat beteken om te straal van blydskap, om deurentyd bly te wees. Ons beleef hierdie opgewondenheid by sy gees, gees wat glimlag, wat lag, omdat die Here om waardig vind om by hom te kom eet en by hom aan huis te kom. As ons dit hoor, dan hoor ons ook die skare wat mor, die skare wat verswaard voel, omdat Jesus met sondaars omgaan, nie net bevraagteken hulle vir sy gees nie, maar hulle bevraagteken ook Christus. Dood eenvoudig omdat hulle vir Jesus nie sien as die Messias, as die verlosser van hierdie wêreld nie. En die wonderlike is dat wanneer die Here vir sy gees aanraak en sy gees vir Jesus as die Messias sien, hoe sy lewe verander, hoe hy dan die belydenis, die belofte kan maak om te sê dat hy die helfte van sy besitting sal gee aan hulle wat arm is. As daar hy ooit van mense 'n belasting geforseer het, sal hy dit vierdubbeld vir mense teruggee. En wanneer hy praat van die woord gee, dan sit in teenwoordige tyd, en dit beteken dat hy dit onmiddellik dan ook gaan doen. Dit is nie iets wat hy beloof wat nog moet gebeur nie, maar dat hy eintlik sê, ek gaan dit nou doen. En die van u wat al die fliek gesien het van Jesus vanuit die evangelie van Lukas, sou by hierdie gedeelte dan ook gesien het dat hy letterlik dadelik opstaan en sy geld gaan uittaal om vir mense dit te gaan deel en te gaan gee. Ons hoor van God wat sondaars opsoek en red. Ons hoor dat die Here by mense tuiskom wat die gemeenskap baie keer wegstoot, en dat daar juist verlossing en redding kom vir hulle wat glo. En Jesus met die tweede laaste vers beklemtoon dit deur te sê,
dat sy gees nou deel geword het van die familie van Abraham. Dat deur sy geloof in Christus hy eintlik ingeplant is binnen hierdie verbond. Daar word vertel dat die fariseers altyd geglo het dat wanneer 'n tollenaar tot bekering kom, hy van sy werk moet verander. Maar dis nie wat God hier van sy gees vra nie. Die Here sê nie sy gees moet sy beroep verander nie. Hy rus hom toe deur te sê, ek het jou hart verander, ek het jou lewe verander. En dit beteken dan dat hy vanuit sy beroep anders te leef en anders te optree en dink as tot nou toe. Daar word vir ons gesê dat Clemens van Alexandria, wat in 216 na Christus oorlede is, dat hy ook berig het dat sy gees aangestel word as die biskop van Caesarea. Ons sien hierdie verandering in sy geese lewe. 'N radikale verandering wat uitspeel in die manier hoe hy leef en hoe hy getuig. En daarom dat die Here dan kan afsluit deur te sê, hy het gekom om te red hulle wat verlore gaan. Gemeente, mag ek en jy vanaand in die ontmoeting van sy gees, dalk in die eerste plek ontdek, dat die Here ook vir my en vir jou gesterf het. Dat die Here ook na jou toe kom om vir jou te sê, ek wil jou ontmoet, ek wil jou lewe aanraak, ek wil jou verander. Daarmee saam is dit dat die Here ook vir ons kom sê, sy redding het gekom vir sondaar mense. En dat ons 'n verlange sal hê, 'n begeerte sal hê, om die evangelie aan mense te verkondig wat nie glo nie. En dat ons sal glo, dat die Here juis gekom het om mense te red. En dat ons nie sal mor, omdat die Here om besig hou met sekere mense in hierdie lewe nie. Maar sy verlossing sal erken, en daaroor sal verheug wees. Mag ons ook hierdie blywende blydskap, wat sy gees hier beleef, deur God wat met hom gemeenskap het, deur saam met hom te eet, en sy lewe aan te raak, en vir hom en sy familie tot verlossing te bring. Mag daar die blydskap ook deel word van wie ons is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie gedeelte wat ons gelees het. Dankie dat ons u hart kan leer ken. En ons bid en vra, Here, gee vir ons die genade en die oortuiging om lief te hê soos wat u lief het. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.